Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Louis Brits en Retief Burger en 'n paar ander gospelsangers het 'n hele ruk terug na die Karoo toe gegaan en hulle het in 3 dae se tyd het hulle 'n album geskryf. En een van daai liedjies op daai album is net so naby aan my hart en die liedjie se naam is In Verwondering. Ek is baie lief vir die natuur. Ek is mal daaroor om te kyk hoe die son sak. Ek is mal oor die volmaan. Ek is mal oor die sterre. Ag, ek is mal oor die natuur. Ek kan ure sit met my kamera en net foto's neem van die natuur. En ek wil vandag sommer net vir jou herinner dat ons dien 'n God wat so groot is. Wanneer jy stil word en jou oë oplig na die hemel, dan hoor jy 'n taal sonder woorde, die taal van die skepping. Elke sonsopkoms verkondig dat God getrou is. Elke ster in die aand fluister sy majesteit. Elke wind wat waai, dra die asem van die een wat lewe gee. Die berge staan soos monumente van sy standvastigheid. Die bruis van die see sê vir ons sy krag. Die detail in elke klein blommetjie laat ons net weer herinner dat God 'n God van detail is. Die natuur is God se lewendige Bybel. Dis 'n voortdurende getuienis van wie God is. Dis net so amazing. En ek dink baie keer besef ons nie wat se impak die natuur op ons lewens kan hê nie. Maak tyd vir daai sonsak, maak tyd vir die sonsopkoms. As ons kyk na die skepping, kan ons regtig sien dat God sê, ek is God, ek is die Almagtige. Ek is die een wat alles in my hand hou. Onthou daai Bybelliedjie, daai kinderliedjie, hy hou die hele wêreld in sy hand. Die skepping getuig net van dit. Daai liedjie In Verwondering se einde gaan so, hy sê, hoe kan ons dan stil bly as wentelbane buig, as hemelkore jubel en sterrestelsels juig? Hoe kan ons nog twyfel as son en maan getuig, as alles om u wentel? Hoe kan ons nog swyg? Psalm 19 vers 2 staan dat die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansels maak die werk van sy hande bekend. God is so groot. Hy het alles gemaak, alles draai om hom. En die amazing ding is, tog ken hy jou naam. En is jy vir hom belangrik? Mag jy vir 'n oomblik net stil word in God se grootheid. Sien die natuur raak hierdie week en wees vir 'n oomblik net in verwondering. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.